Johannes 5 vers 19 sê Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê: Voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen tensy hy die Vader dit sien doen nie, want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Jy sien, baie van ons reageer nie altyd so lekker teenoor 'n diktator nie. Iemand wat net bevele skree sonder respek of enige aansien. Goeie, effektiewe leiers en ouers, werkgewers dikteer nie verantwoordelikheid nie, hulle demonstreer dit. Jy sien, daar is geen beter voorbeeld as Jesus nie. Hy het nooit sy wil afgedwing op enige iemand nie. Hy het nooit gedomeineer of beheer nie. Hy het die Vader dopgehou en alles wat die Vader gedoen het, het hy uitgevoer in woord en daad. As ons na ander kyk wat verantwoordelik is, dan sien ons pogings wat werk. Deur woord en daad het hy uiterlik gewys dat hy innerlik geglo het. Amen. Dit wat jy spreek word uitgebeeld in jou optrede. Hoe jy optree bepaal die waarde van jou woord. As ons die waarheid van die woord glo en dit uitleef, kan ons huise, kerke, gemeenskappe, lande en nasies verander. Volg Jesus se voorbeeld. Leef dit hardop en voluit uit. Spreek dit en leef dit. Demonstreer die verskil. Abba Vader, baie dankie Here vir hierdie amazing woord uit Johannes 5 vers 19. Dankie Here dat ons kan demonstreer dit wat ons leer in U woord. Here, dat ons sien hoe U dinge gedoen het terwyl U op aarde was en dat ons dit net so sal doen. Here, ons loof U en ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.